Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek is meteoroloog Anet Botha en welkom by die res van jou lang naweek weervoorspelling wat heelwat rustiger lyk in vergelyking teen vroeër die week, toe hierdie afslaanlaag weerstelsel stormweer veroorsaak het, soos ons kan sien op die satellietbeeld. 'n Bandreën en donderbuie het swaar reën en gelei na oorstromings in dele van die Noord-Kaap, Noordwes en Vrystaat wat oornag tot Vrydag ooswaarts versprei het. Maar die res van die lang naweek het ons net Saterdag hierdie koue frontjie wat gly oor die suidweskus en ligte reën inbring vir die kusgebiede en dis 'n warmer dag oor die binneland. Nog 'n sonnige en warmer Sondag oor die res van Suid-Afrika en voor die volgende koue front gaan 'n noordwestewind waai in Kaapstad. Nou saam met daai front Saterdag gaan hierdie wind fris tot sterk waai allangs die kus van die Wes-Kaap en dan later gaan 'n noord-noordweste briesie optel hier in dele van die Karoo. Dit sluit in Gauteng en die Hoëveld van Mpumalanga. Sondag, soos genoem, voor die volgende front gaan 'n noordweste wind waai hier in Kaapstad en 'n meestal noord-noordwestewind gaan ook optel oor die westelike binneland wat bergwindtoestande gaan veroorsaak vir die suidkus. Nou Saterdag daar in die noordooste gaan dit bewolk wees aanvanklik met 'n skraal kans van 'n ligte reënbui wat kan val oor dele van die Hoëveld. Later gaan dit gemaklik wees met maksimum temperature so in die middel 20s en hoë 20s vir dele van die Laagveld. En dan Sondag gaan dit 'n lieflike sonskyndag wees in die noordooste, 27 in Pretoria en temperature so rondom 30 vir die Kruger Nasionale Park. As ons kyk na die Vrystaat, is Saterdag is dit gedeeltelik bewolk in die weste en 'n sonskyndag vir KwaZulu-Natal met temperature in die hoë 20s allangs die kus. Dan nog 'n sonskyn lieflike Sondag, veral vir KwaZulu-Natal, met 27 in Pietermaritzburg en Ladysmith en nou ook so 'n bietjie warmer en 'n sonskyndag vir die Vrystaat. In die Oos-Kaap Saterdag voor daai front is dit gedeeltelik bewolk met maksimum temperature so in die middel 20s en geen reën in die voorspelling nie. En dan Sondag het ons daai noord-noordwestewind wat optel wat bergwindtoestande gaan veroorsaak, veral vir Nelson Mandela Bay, met die kook wat gaan styg tot naby aan 30 grade en 'n noordoostewind wat sal waai allangs die ooskus. In die Wes-Kaap gaan daai koue front Saterdag gly oor die suidweskus. Hy gaan ligte reentjies inbring met net 19 in Kaapstad en is winderig teen tye. En dan is Sondag klaar die reën op, net 'n paar druppels steeds moontlik in Kaapstad en heelwat warmer weer oor die sentrale en oostelike gebiede. Dis 'n koue begin aan jou Saterdag vir Sutherland met 2, later net 17 grade, sonskyn weer Saterdag en 'n Sondag, maar dit gaan heelwat warmer wees teen Sondag met maksimum temperature in die hoë 20s in die omgewing van Upington en 25 vir Prieska asook Kimberley. Ons koekeloer gou vinnig na ons buurlande se temperature en weer die komende Saterdag en Sondag. Dit is meestal droog Saterdag met net 'n suidebriesie wat dit koelerig hou hier in Lüderitz. En dan teen Sondag het ons aan landige vloei wat hier en daar ligte reën kan inbring vir die suidelike kus van ons buurland Mosambiek. Maandag het ons alweer die volgende koue front wat die Wes-Kaap nader en hy gaan reën inbring vir die suidweste. En glo dit of nie, agter hom het ons ook die volgende sterk afsnylaag weerstelsel wat weer die land gaan nader en stormweer gaan meebring Maandag aand en Dinsdag, wat ons teen volgende week julle meer sal van vertel. Dit is 'n gemaklike begin aan jou Maandag vir Suid-Afrika en dan teen die middag gaan dit ook 'n lieflike dag wees met temperature so in die middel 20s vir Gauteng, hoë 20s vir Noordwes, rondom 30 vir die Laagveld en KwaZulu-Natal. Dis net bietjie koelerig hier in Kaapstad soos die volgende front reën inbring. Wel, dis al van my af. Geniet die res van julle naweek.